Dan gaan ons die naam van die Here groot maak. En die Here is goed, né? En die duiwel is veel goed. Amen. Ek weet een ding, nie meer baie lank nie, dan gaan ons vir Jesus sien. Gaan hy liedjie, nie meer baie lank, dan gaan ons vir Jesus sien. Nie meer baie lank, dan gaan ons vir Jesus sien. Nie meer baie lank, dan gaan ons vir Jesus sien. En kroon hom as ons Heer. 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 Sorry julle, dit was nie bedoel nie hoor. Bianca wat ernstig verdwaal gaan, ek weet nie waar nie. Alright, maak jy staan. I'm a new creation. I'm a brand new man. Things has broken.
Want as dit nie was dat Christus aan die kruis gesterf het nie, dan sou ons vandag nie gewees het nie. Dan was nog onder die ou bedeling. En dat ons nie 'n kans gehad by lewe hierna nie. Die Bybel sê niemand kon volhou volgens die wet nie. Amen. Hy sê kyk ek maak alles net. Die ou dinge het verbygegaan. Loof die Here vanmôre, gee hom vanmôre hof vir hierdie plek. Prys sy heilige naam. Maak saak hoeveel ons is nie. Loof sy naam. Oh
kom vanmôre en sê vir hom, Vader, ek gee volkome oor. I surrender totally everything. Abba, Father, holy, holy thou art. There is none like thee, my God. Voor U sal ons buig, Here, U naam groot maak. Daar is niemand soos U. Somewhere behind the blue, there's a mansion for me. Somewhere behind the blue, I'm longing to be.
His holy name this morning. Loof hom. Loof hom. Prys sy heilige naam. Hy is, hy was, hy sal wees en hy kom weer. Geloof sy die Here onse God. En wie toe kom al die lof, al die eer en al die heerlikheid. Aba Vader, sien ons vanmôre raak, Here. Daar's niemand soos U nie. Jesus, Rabasi, Kuyan, Ramana. Jesus, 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 Jesus. Holy, holy, holy is the Lord. Holy, holy
nou vir die laaste 2 weke bedien, vandag bedien Gert. Wie van die het vanmorgen Vader gevoel? Ek vraag wie van die het vanmorgen Vader gevoel? Wat sê ek vir gevoel? Kom ek verseker jou vanmorgen, sy liefde was tasbaar in die tyd vanmorgen. Amen. Een wat om nie gevoel het nie, gaan op jou leer, van die eerste kamer, sluit jou leer, dat jy 6, maak jou vader het organise, en vader het organise, en van haar vergeld. En vanmorgen is hy, die kracht van sy heerlijkheid, kracht van opstanding, al wat jy moest doen, het vanmorgen is hy, nee, sy sê is, hy is ook, niks van die Here is in my lewe. Weet ons sing so baie koortjies, soos Let It Rain. Here's my cup, Lord, fill it up, Lord. Ons vra so baie keer, Vader, gee my meer. Maar hoeveel gee jy? 10% is dit wat hy moet volmaak, is dit wat hy veel meer moet gee? Die Here verwag van ons as mens om alles te gee. Hy het alles gegee. Tot die dood toe was hy getrou gewees. Hy verwag van jou ook alles, nie net 'n persentasie nie, nie net 'n effense aanbidding op iets nie, hy soek jou die volheid van dit wat jy het. Ek is so dankbaar vir hierdie oggend wat hier gebeur het. Ek het Vrydag, ek dink was Vrydagmiddag toe pastoor hulle daar kom, toe sê ek vir hom, ek mis dit so geweldig. Ons aanbidding en goeders. Ons het lanklaas ervaar wat ons vanoggend ervaar het. En dit was absoluut awesome geweest. Jy weet, as jy in die wêreld kom, word jy gebore met 'n vleeslike natuur, 'n sondige natuur. Dit wat net wil doen, wat die wêreld behaag. Die skorpioen kom en hy kyk so op in die lug en hy weet so uit sy hart uit, hy kan daar bo kom, net om daar van bo af alles te sien en te ervaar hoe dit voel om so bote in die lug te zweef en daar. En hy vra vir die duif, asseblief vat my op, ek wil net ervaar hoe dit daar bo is en hoe lyk alles daar van bo af. Die duif sê nee, as ek daar bo kom, dan gaan jy my steek en dan gaan ons al twee ons tablette val op die grond. Hy sê nee, ek sal dit nie doen nie. Dan gaan die duif met die skorpioen. Die skorpioen is in verwondering oor wat hy sien daar van bo af. En boeps, dan steek hy die duif. Die duif sê, hoekom het jy dit gedoen? Hy sê, it is in my nature. Dit is in sy natuur om te steek. En dit is die heel eerste natuur waarmee die mens gebore word, wat die mens hy word nie met sonde gebore, maar hy word in sonde gebore. Hy word met 'n vleeslike natuur, 'n sondige natuur gebore.
Romeine 7. Sorry mense, nou moet ek papier vashou en ek moet die woord vashou. Toe maar, ek moet leer om soos pastoor te maak. Romeine 7 vers 22. Want ek verlustig my in die wet van God na die innerlike mens, maar ek sien 'n ander wet in my lede, wat stryd voer teen die wet van my gemoed, en my gevange neem onder die wet van die sonde wat in my lede is. Sien, ons is altyd, voordat ons God ontmoet, voordat ons tot bekering kom, voordat ons hart en ons lewe vir die Here gee, het ons een natuur, en dit is die natuur van sonde. Ons doen wat Galasiërs 22 sê, alles wat verfoeilik is, Galasiërs 5, vers 22, of Galasiërs 5, jonger mense, ek is nou, alles wat verfoeilik is, en die werke van die vlees is openbaar, naamlik oorspel, hoerery, onreinheid, ongebondheid, afgoderry, towery, vyandskap, twis, jaloesheid, torenigheid, naaiwer, tweedrag, partyskap, afguns, moord, dronkenskap, rasserye en dergelike dinge, waarvan ek julle voorop gesê het, soos ek dit al vroeër gesê het, dat die wat sulke dinge doen, die koninkryk van God nie sal beerwe nie. Die werke van die vlees, dit waarna ons streef was voordat ons God ontmoet het, dit wat ons doen in ons lewe voordat ons God ontmoet, en 'n volle oorgawe aan hom maak. Dan kom die dag wat jy Jesus Christus ontmoet en aanneem as jou persoonlike saligmaker. Dan begin daar 'n ander natuur in jou posvat. Die goddelike natuur, die geestelike. En een van daardie nature moet jy voed. Want die een wat jy voed, gaan die ander ene oorheers. Paulus sê in Romeine, sê dit wat ek wil doen, doen ek nie. Ja, dit hierdie ene. Romeine 7 vers 14. Vanaf vers 14, want ons weet dat die wet geestelik is, maar ek is vleeslik, verkoop onder die sonde, want wat ek doen, weet ek nie, en wat ek wil, dit doen ek nie, maar wat ek haat, dit doen ek. As ek doen wat ek nie wil nie, dan stem ek die wet toe dat dit goed is. Maar nou is dit nie meer ek wat dit doen nie, maar die sonde wat in my woon. Want ek weet dat in my, dit wil sê in my vleeslike vlees niks goeds woon nie. Want om te wil is by my aanwesig, maar om goed te doen, dit vind ek nie. Jy sê dat ons, as ons nie die goddelike, die geestelike natuur wat in ons is, gaan voed, nadat ons Christus aangeneem het, dan gaan die vleeslike, die sondige natuur, gaan dit oorheers. Maar die oomblik as jy begin om die goddelike natuur, die geestelike natuur te voed, gaan dit die vlees begin oorheers. Dit gaan maak dat jy die dinge van Galasiërs 5 vers 22 gaan begin doen, liefde, langmoedigheid, geduld, al daardie dinge wat God se natuur is, wat hy vir jou as mens ook wil hê. Hy wil hê jy moet geduldig wees, hy wil hê jy moet langmoedig wees, hy wil hê jy moet mense met liefde hanteer en behandel.
Maar jy sien, ons is geneig om bietjie vir die wêreld, bietjie vir Jesus. Ons is nie daar om volle oorgawe te gee nie. Ons gee die vyand sy sin, want hierdie wat hy kom en jy is te besig om tyd met God te spandeer. Jy het net gehou, net om so kort gebedjie vir die dag op te sê, en dan is dit aan met jou dinge en daar goed het. Vanaand is jy te moeg om tyd met God te spandeer. Jy klim in jou bed, jy draai om en jy slaap. Jy het nie die tyd of die lus om tyd met God te spandeer nie, om die geestelike, die goddelike natuur waarmee jy gebore, wat in jou nou posgevat het, om hom te voed nie. En dan begin die twee gelyk wees. Die 3 dominees, hulle is van 'n dorp, hulle besluit, hulle wil dinge bespreek van die dorp. En nou sit hulle in 'n eetplek, nou vergader hulle en hulle begin dinge bespreek. En hulle besluit om dinge te vertel wat hulle swakhede en daar goed is. En hulle, die ene sê, jy weet, as 'n vroukie daar in my kerk wat het 'n kort rokkie aantrek, en ek kan nie my oë vanaf hou nie, en daai dinge, die volgende ene sê, ek kan weer nie my geld, maar my hand uit die geldkassie uithou nie, ek hou daarvan om so 'n bietjie geld uit die kassie uit te vat en in my sak te druk. En die ander ene is doodstil. Hulle sê vir nee, jy moet nou sê, ons het ooreengekom wat laat ons 'n bietjie gaan gesels oor ons swakhede en hy sê, maar ek kan nie wag om hier uit te kom nie. Hy sê, want ek kan nie my tong in toon hou nie. Ek het baie stories om te gaan vertel. So, 2 van die dominees gaan probeer mee in die dorp waarna hulle is. Jy sien, dit is, jy kom nie tot volle oorgawe. Jy voed nie jou geestelike, jou goddelike natuur genoeg nie. In 2 Timoteus 3 praat Paulus van mense wat 'n gedaante van godsaligheid het, maar die krag daarvan verloor het. Dit is die tipe mense wat deesdae die kerke vol sit. Hulle wil, of hulle sê hulle is kinders van God, maar hulle het die godsaligheid verloor. Jy weet, wat het Jesus hulle genoem? Addergeslag. Die Fariseërs het gekom en Jesus sê, julle maak pakke by mekaar en maak dit vir die mense moeilik, en nou is nou my eie woorde, moeilik om te dra. Julle is 'n addergeslag. Wie het Jesus gekruisig? Goddienstige mense. Nie sondaars of so nie, goddienstig, die Fariseërs. Hulle wat dink hulle ken, hulle is daar waar dit saak maak om te wees. Dit is hulle wat Jesus gekruisig het. En dit is wat in ons kerke deesdae aan die gang is. Ons is vol godsdienstige mense wat vandag 'n gedaante van godsaligheid het. Maar die oomblik as hy met daardie deur uitgaan, het hy die krag daarvan verloor. Dan gee hy nie meer om hoe hy lewe daar buitekant nie. Dan kom die vleeslike, die sondige natuur kom weer na vore. Romeine 6, vers 6. Aangezien ons dit weet, dat ons oude mens saam gekruisig is, sodat die liggaam van die sonde tot niet gemaak sal word, en ons nie meer die sonde sal dien nie. Want hy wat gesterf het, is regverdig van die sonde. As ons dan saam met Christus gesterf het, glo ons dat ons ook saam met hom sal lewe.
As jy saam met Christus gesterf het, as jy deur die doopbad gegaan het, jy die ou mens afgelê, hoekom vat jy hom weer terug as jy daar uitkom? Hoekom gaan jy dan weer voort met jou lewe soos wat jy gelewe het voorheen? Hoekom gee jy nie 'n volle oorgawe nie? Dit is waaroor dit gaan. Dit is waaroor hierdie lewe gaan, is om ten volle om God die Vader te lewe, om ten volle oor te gee, om te sê, ek leef nie meer nie, maar Christus leef in my. Pastoor, dit is al wat ek het, dankie. Dankie God, waardeer. Ek wil net oor dit gou vir julle iets sê, Here, iets wat Here op my hart gelê het. Nou, mense, asseblief, die wêreld is besig om tye te stort. Hoor vandag van my. Ons, wat vertel ons om te weet, hier uitgaan, met alle erns in ons huise beginne, om die evangelie van Jesus Christus te verkondig. Want hulle wat die naaste aan ons is. Daarvan, hy sê Jerusalem, Judea en beginne dele, tot die uitoeke van die wêreld. Die help ons uitoeke van die wêreld te hardloop nie. Begin by jou huis. Daar is nie meer tyd met mense. Laasnag in Israel, het Amerika tot die oorlog toegetree in Iran. Hulle het er as nuclear gebom. Heavy. Luister vir my. Kom ons kry ons lewens reg. Kom ons kry kom ons plig na wat Gert nou net nog gaan praat. Kom ons kry ons plig teenoor die Vader na. Kom doen ons plig, kom ons plig na. Dat ons vir die mense rondom ons sê, kom tot bekering. Kom dat ons dade, ons handel en ons wandel en ons spraak, hulle wat naby ons is, laat dink. Gaan hier uit vandag, gaan waarsku die mense uit. Daar is 'n beklemming op my hart. Ek het 'n vrees in my hart gekry nou tot naas. Nie vir die wat kom nie, maar vir God. Want hy sê nie bang wees vir hulle wat die liggaam doodmaak en daarom niks meer kan doen nie. Maar vrees hom wat die liggaam sowel as die gees en die siel nie in die hel kan werk. Mense, read my lips, ek sê ek doen profeet nie. Daar gaan baie mense lewe laat. Nou. En nou by die toekoms. God kan dit stop. God kan dit ook stop. Hy kan die derde wêreldoorlog stop. Hy kan bloedvergieting stop. Maar kom ons kry ons self in raad. Kom ons kry ons self op 'n vlak waar ons deur God waardig geag kan word om deel te raak van die erfdeel wat daar in Christus Jesus is, wat vanaf Abraham verkry is. Kom aan julle. Dink. Ons kan nie elke sondag hier kom sit en net 'n paar woordjies kom luister en 'n bietjie sing nie. Ons te werk om te doen. Daar is 'n groot verantwoordelikheid op elkeen van ons skouers. Ja, ek weet, het ons so baie gepraat, jy so baie ingeklim en sleg gesê, jy voel nie meer vrymoedigheid om te praat oor Jesus nie. Moet nie ophou nie. Want die tyd is min, is net so goed. Dis hier. Mense, dis hier. Vergeet Christine van Rensburg, vergeet die profete, vergeet al die goed. Ek sê, kyk wat om julle aangaan nou in die wêreld. En besef, moenie worry of bekommerd wees met taal, ek kan nie bekommerd wees. Jesus gaan kom nie. Jesus kan daar nog 1000 jaar vat voor hy kom. Ek sê nie, hy kan môre kom, hy kan nog 1000 jaar vat. Maar hy kan vanmôre vir een van my kom, wanneer die doodsengel die sikke simpel raad kom, dan hy kan nou vir ons kom. Een van ons daar kom. Ons weet nie of ons volgende sondag nog saam gaan sit hier son nie. Kom ons gaan uit, daar buite. Ons gaan getuig van Jesus Christus.
Kom ons probeer hulle in 'n gemeente kry. Ek sê nie hier nie, kry hulle in 'n gemeente waar die woord van God reg gesny word. Waar die gees van God op werk. Gert is reg. Ons het vanmôre weer 'n spesiale in 'n spesiale vlak in beweeg met die lofprys vanmôre. Dit was weer lekker om Vader te voel hier binne in jou by jou. Maar laat ons dit nie vir onsself hou nie. Laat ons dit nie vir onsself hou nie. Ons daar is 'n onus op ons, elkeen van ons. Geen om of jy oud of jy jonk is nie. Weet jy, geen om of jy slim of dom is nie. Ek is baie dom. Maar ek is slim in die gees van God werk. Ek vertrou die gees van God. Dit help my ons sê, my huismense sal nooit die Here dien nie. Jy sê dit, jy gaan kry. In elk geval. Moenie doodspreek oor jou huismense nie. Spreek lewe. Roep hulle in. As hulle nie daar is, dan staan jy al buite en dan skreeu jy uit in 'n naam, dan sê ek roep julle in na die huis van God toe, in die naam van Jesus Christus en die krag van die lewe van God. Roep hulle in, spreek dit in existence. Wil jy wat ek sê? Wil jy wat ek sê? Asseblief mense, ons is vanmôre. As elkeen van ons net doen wat die Here van ons verwag om te doen. En regtig moeite doen. Jammer poging aanwend van die kerk nie so lyk nie. Sondag wat verby is, ons baie. Was baie gewees. Ek was hier by Bucks gewees, toe sê hy vir my, jy was hier, dus baie karre die kerk groot. Sê ek, ja, die Here is goed vir ons. Vandag is ons bid, dit kom nie, van ons mense is nie, die Herman en baie, ek nie baas nie. Kom luister volgende Sondag. Van praat oor heilig maak. Sonder heilig maak ons sy heilig God nie sien. Nie een van ons. Nou is nie meer tyd, ons gaan dalk nog meer Sondag met mekaar weer wees nie. Wat sê ek? Ek sê lewe elke dag vol uit. Asof daar nie 'n môre gaan wees nie. Leef elke uur vol uit, asof daar nog 'n uur vorentoe gaan wees nie. Maar moet dit nie in die skerp gesê môre, moet dit nie in die vlees wil beweer uitleef nie, lewe dit in die gees nie. Sodat God verheerlik. En as Abba Vader verheerlik word, dan gaan jy geseën word. Amen. Ek wil net nog die Bybel so onderlik as so 'n kant van die evangelie gaan vertel. Ek praat gister met een van Maranatha se pastore, Johnny Duplessis, hy nou so kort rukkie terug het hy twee hartaanvalle gehad en swart. En hy sê in ICU, sê die Here kom. Hy hou alles vir homself. Hy is 'n pastoor, maar hy hou alles vir homself. Hy dra nie die boodskap uit buitekant. Ja, dit is maklik as jy in 'n kerk is om met almal te praat, oor die Here te praat en daar te. Maar wanneer jy by jou vriende en mense wat jou goed voeltuie bring om reg te maak en daar te doen, dan praat jy nie van my nie. Dan vertel jy dit nie van my nie. En so, daar is 'n dringendheid in God se hart, dat ons die opdrag wat Jesus gegee het, dit is in Matteus 28:19, gaan dan heen, maak disippels van alle nasies. Daar is 'n dringendheid in God se hart, dit is so awesome dat pastoor dit nou gesê het, en weet die Here is besig om te praat, om ons as sy kerk, ons as sy mense, opdrag te gee, om te sê, gaan uit en gaan praat daar buitekant, vertel die mense, dit is sy opdrag vir ons gewees, van die begin. Besef julle hoe lief Abba Vader julle het. Laat dit so 'n bietjie stil. Weet julle wat my begeerte? Die Heilige Gees gesin sal kry. Toelaat in julle harte.
Gees gee, dat hy bereik wat Vader in jou en my, wat Vader wil hê, hy moet bereik met ons. Moet hom nie beperk nie, moet nie die Gees van God beperk meer nie, los hom, dit is sy werk doen. Kom ons gee op vanmorgen kans, ons raak net so 'n bietjie stil. En wat die Gees van die Here in jou hart sê te doen, of om te sê, doen dit. Good liedjie. That's in Jesus. Ek net so sit. En as ons op sin, reik uit na die Here Jesus Christus te voel. Vertel hom jou hartbegeertes. Vertel hom jou hartseer, jou verwagtinge, jou teleurstellings, en jou begeertes en verwagtinge in hom. Moenie skaam wees vir hom nie. That's in Jesus, He's all that matters, and your life will never be the same. There is only one way.
ek wil graag die liedjie sing. Gerard, kyk ek hier in kerk by hande omhoog. Kom skree, sit daar waar jy sit, en dan sit ons die liedjie by hande omhoog. Wie van julle ken hom? Met my hande omhoog, met my mond bereik om, in my hart bereik stil. Oh
weer 'n lofprys doen. Kom, wil ek nou beter doen. Amen. Is jy bly was jy so? Amen. Nou geloof ek elkeen met ietsie huis te nou. Dis waaroor het gaan, om die gemeenskap van God te kom saam met die Heilige Gees. Amen. Amen. Geseënd sy julle wees in die week wat voorlê. Geseënd sy wees in jou werk, in jou trok, in jou kar, in jou huis, in jou kantoor, in jou kombuis. In die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Die genade, die vrede en die liefde van ons Here Jesus Christus sê met jou. Moet nou nie weggaan nie, daar's broodjies, en daar's 'n koffietjie, daar's 'n lekker broodjie eet en die mense bietjie sit en gesels, né? Amen. Vrede vir julle.